Goeiedag allemaal, ik is Prof. Pieter van Wyk, met telefoonnummer 072-409-1885. Wonderlijk om weer vandaag samen met jou te kuier rondom die woord van die Heere, om met jou te praten over die dingen van God, om die dingen van die woord van die Heere met jou te deel. Wat een voorrecht het ons niet om elke dag in die Heere te kan leef, en in die Heere te kan wees, en in die Heere te kan beweeg nie. Halleluja, wonderlik. Jezus, Jezus, is al wat ik wil weet is, Jezus. De apostel Paulus sê, ek wil niks onder julle weet, as Christus Jezus, en hom as gekruisigde nie. Verder wil ik niks weet by onder julle nie. Wel, ek wil ook vandaag niks weet nie. Ek wil net weet van Jezus. Vertel mij van Jezus, prijs die Heere, sy soete naam. Kinders van die Heere, wat een voorreg het ons nie weer vandag om saam te kuier nie. Ons het een redelike klompie gebedsversoeke ontvang, waarvoor ons gaan bid, en baie dankie vir allemaal wat gister saam gebid het. En as jy dit nog wil oorweeg om by die gebedsgroep aan te sluit, is jy baie, baie welkom. Maar ons het een heerlijke tijd gehad, ons het lekker gebid, ons het oor een baie ernstige saak gebid, en ek weet, God is bezig, halleluja, God is bezig. Ek het een boodskap ontvang van Wilma, wat wil graag vraag, dat ons vir haar sister sal bid, sy het 4% sig, Hannikie Liebenberg, ons gaan die Heere vertrou, ook vir haar dochter, Lydia Scott, sy is siek, en sy het oorlste infeksie in haar lichaam. En dan wil Wilma vragen dat ons vir haar dochter, Tia, Marit sal bid. Sy was swanger en die babiekie is gebore, maar het gesterwe. En daar is baie vrae en baie dinge daaromtrent. En ons sal bid dat die Heere vir Tia sal krag gee. Amanda Engelbrecht het my gekontak, gevra dat ons vir haar seun Benny en Wiki sal bid. Amanda klink glad nie goed nie, definitief is die symptome COVID-19, hulle is baie siek en ons gaan die Heere vertrou vir 'n deurbraak daar. Dan het Mariana Jonk gevra dat ons moet bid vir haar seun Philip. Haar seun het 'n geweldige probleem en ons gaan die Heere vertrou vir 'n totaal en alle verlossing in die kind se lewe en in sy lichaam, in die naam van Jezus, en ons prijs die Heere daarvoor. Dan het Edith gevra, ons moet vir haar bid, sy het autoimmune disease, en ons gaan die Heere vra om die vrou se lichaam aan te raak. En dan wil ons bid vir Wiki Pretorius, baie baie siek in die hospitaal, en ook vir haar man, dat die Heere haar man sal krag gee om te aanvaar dat die Heere besig is ook in sy lewe om 'n wonderwerk te doen en om te ondersteun, want hy is verskriklik lief vir sy vrou en nou sy in die hospitaal. So ons gaan bid dat die Heere hom sal help. En dan het Jan van der Merwe my gekontak en gevra ons om bid vir Riekie Potgieter. Sy het geval, heup gekraak of gebreek daarvan Sanien, dat die Heere ook daar sal ingryp en help en ondersteun. Hart tot hart, kom ons nader die troon van genade in die magtige naam van Jezus Christus, onze Heere. Vader, vanavond weer, kom ons na U toe in die naam, bo elke naam, die naam Jezus. Heere, kom ons na U troon toe, bidend, smeekend, dat U Uself sal verheerlik, U Seun sal verheerlik, die Heilige Gees in ons lewe sal gee, om die wonders te kom doen, wat Jezus gedoen het, toe op die aarde was. Ons kom met vrymoedigheid, wetende, dat ons deur die bloed van Jezus die troon kan nader. Heere, wetende dat U o God
op die belofte sal reageer. Want die woord is u en u is die woord. U kan nie lieg nie. U is nie een mens dat het u sal berou nie. Daarom kan ons vandaag met u kom praat, dat u geneesende kracht van die Almachtige oor elk een van hierdie dierbare mense sal neerdal. En dat God elk een sal aanraak. Elk een, Tia, ondersteun haar, Heere, sy vraag, antwoord. Heere Amanda Engelbrecht in haar gesin, Philip, Heere, Heere, gryp in haar jongmanse lewe. We pray for Edith, that the healing power of God will touch her today. Ons bid vir Ricky Potgieter, met die gekraakte of gebreekte jip, Godse hand op die lichaam sal wees. Heer, ek bid vir groot sake. Ek kom na u toe met groot versoeken, vir groot wonderwerke, omdat u een groot God is, omdat by u alle dinge moontlik is. En Heer, ek vrees nie om met u te praat oor hierdie krankhede nie, want die Bybel leer my dat deur die wonde van Jesus het daar vir ons genesing gekom. En ek pleit by God vir genesing vir hierdie mense. Want Here, by u is alle dinge moontlik. Die Bybel sê so. U woord sê so. Jesus het so gesê. En hy is die weg, die waarheid en die lewe. Here, word verheerlik vanaand. Spit ook vir hart tot hart. Dat die hand van die Heer op elkeen sal wees. En dat die Gees van God elkeen sal aanraak. Ek pleit dit, ek bid dit, smeek het in Jesus naam. En al die kinders van die Here sê amen en amen. Ek is opgewonde oor God. Opgewonde oor God. Opgewonde oor dit wat hy doen in my lewe en in miljoene ander mense se lewens. Die hele wêreld is nou weer in rep en roer, oorloë, vrese, benoudhede wat op die aarde toesak. Mense het nie meer raad nie. Mense weet nie meer links of rechts nie. Maar ons, ek en jy weet, Jesus is daar. Halleluja. Ons praat verder vandag oor die kruis van Jesus. Dit is deel van die boodskap, goddelike genesing. En kind van die Here, ek wil vandag vir jou iets sê. Wel, ek sê elke dag vir jou iets, maar ek wil hê nou mooi luister na dit wat ek nou vir jou sê. En dis die volgende. As ek en jy nie 100% verstaan wat die kruisverdienste van Jesus Christus vir ons gedoen het nie, sal ons baie moeilik ons toekoms aanvaar en tegemoet gaan met oorgawe. Ek wil jy moet dit verstaan, ek wil jy moet dit hoor vandag. Baie mense sukkel om die toekoms tegemoet te gaan, omdat hulle nie mooi verstaan wat Jesus op die kruis gedoen het nie. Hy het op die kruis gehang, sodat ons lang naweek kan hou, en braaivleis, en vakantie gaan hou nie. Hy het nie daarvoor gesterf nie. Hy het nie gesterf
dat daar paaseiers vervaardig kan word en verkoop word en die hasie en die eierkies bekend gestel kan word nie. Maar Jesus Christus het aan die kruishout gaan hang. Hy het gebloei. Hy was absoluut verneder tot die dood toe. Om sekere dinge moontlik te maak vir my en vir jou. Onthou net een ding. Miskien verstaan ons dit nie. Miskien het ons dit al gelees, maar het nog nooit ingesink in ons gees nie. En ek wil net gou soen toe blaai, want ek is op soek na Johannes. Ek is nou by Johannes. Johannes die eerste hoofstuk van die evangelie. Johannes skryf die volgende. Johannes skryf die volgende. Hy sê, die volgende dag sien Johannes, dis nou die doper, Jesus na hom toe kom en hy sê, wat sê hy? Hy sê die volgende, daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. Nie Pieter se sonde alleen nie, die sonde van die wêreld. Ek wil net vir 'n oomblik net dink hoeveel sonde en ongeregtigheid en boosheid en onreinheid en vuilheid en vieslikheid oorstroom en oorspoel die wêreld op hierdie oomblik. En mense verheug hulle daarin, hulle geniet dit, hulle pleeg die sonde, hulle doen die sonde, hulle leef in absolute gebondenheid. Vasgemaak deur die sonde. En Jesus, die lam van God, het al daai sonde en die straf vir daardie sonde op hom geneem. Ek wil dat dit moet in jou gees insink. Ek wil jy net vir 'n oomblik dink. Elke man en vrou, dit maak nie saak of hulle sonde die heel al vul, soveel is hulle sonde wat hulle gedoen het, en hoe verskriklik dit ook al is, en hoe onrein dit ook al is, en hoe groot dit ook al is, en hoe God se haat daarteen is, maak nie saak nie. Elke man en vrou wat by die kruis kniel, een druppeltjie bloed reinig van al daardie sonde. En God maak jou 'n nuwe skepsel. Ek sê dit om rede van die volgende. Baie mense dink God straf hulle oor hulle verledes. En God gaan hulle nie. Ek het al mense gehoor sê, weet jy wat, ek gaan nie die hemel maak nie. My sondes wat ek gedoen het, is te groot. Is te geweldig. Ek gaan dit nie maak nie. Ek verdien die hel. Ek wil vir jou sê, jy's reg, jy verdien die hel. En ek en jy verdien die hel. Maar, daar was Golgotha. Daar was Golgotha. En Golgotha, daar het 'n man gehang met die naam van Jesus. En hy het gehang
Hij was oorgelever terwille van ons misdaden. Nou, kind van die Here, ik wil het aanhoudend vir jou sê, want hierdie is voor mij van kardinale belang. En dan gaan het nou weer sê, als jij niet verstaan wat op die kruis van Golgotha gebeur het nie, as jy nie dit verstaan nie, gaan jy nie jou toekomst aanvaar nie. Gaan jy nie aanvaar dat het Godse wil is voor jou om bij hom te wees nie. Jy gaan nie aanvaar dat God jou sonde vergewe en jy die recht om een koning en een priester voor God te wees nie. Jy gaan nie aanvaar dat die kruisverdienste jou krankhede al reeds gedra het nie. Jezus het al die krankhede wat die wet ook al uitgesprek het oor al die mensen. Dit wat nie eers in die boek van die wet geskrywe was nie, ook daar die krankhede, ook daar die siektes, het Christus Jezus op hom geneem. Op hom geneem. As ons dit nie verstaan nie, gaan ons die toekomst tegemoet gaan met onsekerhede. En as daar onsekerhede is in jou leven, veroorzaak dit twyfelachtigheid. En twyfel kanselleer en elimineer geloof in God. Totaal en al. En als ons niet meer glo in God nie, kan ons hom nie behaag nie. En als ons hom nie behaag nie, kan hy ons nie beloon nie. So daarom hamer ek op die kruisverdienste, daarom hamer ek op die werke van God, wat op die kruis plaasgevind het. Ek wil hê, ek en jy moet het verstaan, ons moet het hoor, ons moet het glo. Dat is geen maar, als het kom by die kruisverdienste van Jezus Christus nie. Geen, maar in totaliteit, geen maar nie. Kom ek lees net weer vir jou. Jesaja 53. Kom ek en jy lees. Maak jou Bijbel oop asseblief. Daar. Ek lees uit die 53 vertaling, 33, 53 vertaling. Dit is vir my die aanvaarbare vertaling van die Bijbel. Die Bijbel sê, die profeet skryf, God sê, maar hy, dit is Jezus, is terwille van ons oortredinge deurboor. Terwille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat voor ons die vrede aanbring, was op hom. O, kind van die Here, luister, dis hoekom ek Jezus is absoluut, absoluut, my God, my bergvesting, my hoop, my toekomst. Hy is die een, wat al hierdie goed, op hom geneem het, terwille van mij. En ik wil vandaag vir jou sê, al was jij die enigste sondaar op aarde, sou Golgotha nog plaasgevind het. Want so lief het God die wereld gehad. So lief. Die straf oor ons sondes, as jy die ou wet lees en hoor, jy sal nie ongestraf bly nie, God gaan jou straf, ek gaan jou straf, en God het Israel gestraf van oos na wes, na suid, na noord, hulle het pak slaag gekry, en hulle is gestraf met die dood, met swaar kry, oor hulle sonde. En nou kom die woord van die Here en hy sê, die straf, wat voor ons die vrede aanbring. Jy sien, kind van die Here, as ons nie verstaan, dat op Golgotha, God met ons sondes
afgereken het nie. En dit daar uitgesorteer het nie. En die genade daar gegee is nie. En dat Jesus daar verbrysel was. En hy daar deurboor was. Dat sal ons sukkel, as ons dit nie verstaan nie, gaan ons sukkel dat daar vrede tussen ons en God is. Ons gaan sukkel om dit te verstaan. Ons sal sukkel om te bid. Ons sal sukkel om in God te glo. Mense wil nie maklik bid nie. Wil nie maklik na God toe gaan nie. Want hulle glo nie, daar is vrede tussen hulle en die Vader nie. Vrede. Ek het vrede met God. God het vrede met my. Daar is nie oorlog tussen ons nie. Ek hoor baie keer mense sê, ek het so beklei met die Here. Regtig? Regtig? Wanneer jy oorlog verklaar teen God? Of wanneer het God oorlog verklaar teen jou? Dat jy nou ewe skielik so braaf is om met God te beklei. Daar is nie oorlog tussen my en die Vader nie. Daar is nie oorlog verklaar tussen ons nie. Ek en die Vader het vrede. Ek het vrede. Wonderbaar vrede. En dit moet ek verstaan. Ek kan 24/7 by God ingaan, want daar is vrede. Ek het vrede. En dan sê die skrif, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Fisiese genesing, sielsgenesing en geestelike genesing. Ons allemaal het gedwaal so skape, ons het elkeen sy eie pad geloop, sê die woord, maar die Here het die ongeregtigheid van ons allemaal op hom laat neerkom. Die Here het al ons ongeregtigheid op Christus laat neerkom. Dink vir 'n oomblik die ewige straf wat ek en jy verdien het om verwyder te wees van God. Die boek van Openbaring verwys daarna as die tweede dood. As dit nie gebeur het op Golgotha nie, dan sou ons nie naby God kon kom nie. Maar nou het die Vader al ons ongeregtigheid op Jesus laat neerkom. Hy is mishandel. Hy is mishandel, hoewel hy onderworpe was. Hy het sy mond nie oopgemaak nie, soos 'n lam wat na 'n slagplek gelei word, en soos 'n skaap wat stom is voor sy skeders. Ja, hy het sy mond nie oopgemaak nie. Want hy het verstaan, waarmee is God besig. Hy is die woord, hy het Jesaja 53 geskryf. Hy het oor homself geskryf, hy het geweet waartoe hy op pad is en wat gaan gebeur. Vers 8 sê, uit die druk en uit die strafgerig is hy weggeneem. En onder sy tydgenote, wie het daaroor gedink dat hy afgesny is uit die land van die lewendes? Wie daaroor gedink? Terwille van die oortreding van my volk was die plaag op hom, op Jesus.
En hulle het hom sy graf by die goddelose gegee en by 'n ryke was hy in sy dood. Omdat hy geen onreg gedoen het nie en geen bedrog in sy mond gewees het nie. Maar dit het die Here behaag om hom te verbrysel. Hy het hom krank gemaak. As sy siel 'n skuldoffer aangebied het, sal hy 'n nakroes sien. Hy sal die dae verleng en die welbehae van die Here sal deur sy hand voorspoedig wees. Dit het Jesus alles gedoen op die kruis. Ek en jy moet dit verstaan. Ons moet verstaan wat Christus gedoen het. Ons moet hierdie hoofstuk 53 in detail bestudeer. Die plaag wat op ons moes val, was op hom. Die Vader het hom verbrysel. Ter wille van ons oortredinge. Een kind van die Here, ek gaan hier stop vanavond, want ek het so baie om te sê nog oor dit. Maar ek wil net hê ek en jy, as kind van God, moet verstaan wat Jesus gedoen het, sodat ons ons toekoms kan aanvaar. Sodat ons kan aanvaar wat God se wil is. Dit was God se wil dat hy al hierdie goedes moes dra. Die oordeel, die plaag, die siektes, die krankhede, hy het alles gedra ter wille van ons. So jy as mens moet aanvaar dat God het vir jou gedoen het. Sodat jy vrede kan hê. Sodat jy vergewe kan wees. Sodat jy gesond kan wees. Sodat jy die ewige lewe kan beerwe. Ons moet dit aanvaar. Ons moet ons toekoms in die Here aanvaar, want op die kruis is ons toekoms geskrywe. O kind van die Here, hier is my belangrik om dit vir jou te kon sê vandag. Verstaan tog dat God jou nie gaan straf oor al jou sonde nie. Want dis sy wil om jou te vergewe en jou te red. Die Bybel sê dit baie duidelik. Dan wil ek jou vra, as het sy wil is, deurdat hy al ons misdade en die oordeel en die plaag van ons oortredinge op Christus geplaas is, sodat ons vergewe kan wees en vergewe is, waarom dink die mens dat God het siekte uitgesluit uit hierdie pakket op Golgotha? Waarom preek predikante? Dis nie God se wil nie. Ons verstaan nie God se wil nie. Dan meneer die predikant, jy kan dit nie verstaan nie. Of jy hoef dit nie te verstaan nie. Maar ek verstaan dit. Ek verstaan dat Jesus 'n volle prys betaal het vir my en vir jou. Sy sonde, sy vrede, sy geluk en vir ons genesing. En vir ons genesing. En vir ons genesing. Jy het die reg
om gezond te wees. Jy het die reg om vergewe te wees. Dit is God se wil. Vader, baie dankie dat ons vir mekaar kan bid. Dat ons vanaand kan bid met die wete wat Christus vir ons gedoen het. Here, dit het U behaag om hom te verbrysel. U het hom krank gemaak. Hoekom? Hoekom het U dit gedoen as dit nie vandag U wil is om U volk gesond te sien nie? Want U het hom laat deurboor vir ons ongeregtigheid. U het hom laat deurboor vir ons sonde. U het hom verbrysel. U het hom krank gemaak. Hoekom? Ja, Here, sodat ons vandag gesond kan wees. Help hierdie land, hierdie wêreld, die mens om in te sien dat God is ons geneesheer. God is die een wat ons dra. En help ons om te sien dat ons het 'n wetlike reg om op die kruisverdienste te staan en ons onsself te beroep daarop om te sê, deur sy bloed is ons geheilig en gereinig van alle sonde en deur sy wonde is ons genees van alle krankhede. Dankie Here vir U genade. Is my gebed in Jesus naam. Amen en amen. Kinders van die Here, met 'n wonderlike aand in Christus. As die Here wil en ek lewe, dan kuier ek môre aand weer saam met jou en ek wil jou weer uitnooi as ek iets gesê het op die groep of iets gepraat het wat jy nie verstaan nie of jy nie met my saamstem nie. Moenie wegsluip in die middel van die nag van die groep af nie. Kinders van die Here, doen dit nie. Kinders van die Here, groet mekaar en is lief vir mekaar en gee om vir mekaar. Praat met my en gesels met my en ons bly lief vir mekaar. Tot môre aand groet ek jou in Jesus naam. Totsiens.